Dit is so belangrijk om mentors te hê in jou lewe, want dit gee jou die geleentheid om iemand anders se blauwdruk van sukses te vat en dit toe te pas op jou eie leefwyse. Dit laat jou toe om uit ander mense se foute te leer, sodat jy nie noodwendig jou kop hoef te stamp op baie selfde manier of seer te kry op baie manier of te verloor of 'n agterstand hê as gevolg van jou foute nie. Jy kan leer uit ander mense se foute sodat jy nie self daai foute hoef te maak nie. Was soveel ongelooflike mense wat my al gementor het in my lewe, of ek gevra daarvoor of nie. En ek is geseend gewees om mense in my lewe te hê soos, en ek weet dit is 'n klise, my pa was natuurlik my eerste mentor gewees en hy het vir my geleer om integriteit te hê. Ek onthou toe ek by opskop uit universiteit uit het, het my gesê byt vas, is nog net 'n jaar en 'n half. Maak nie saak hoe baie dit daad nie. Druk deur, jou karakter gaan groei daardeur. En hy het my geleer om vas te byt. Maak nie saak wat jy doen nie. As jy iets begin, maak dit klaar. Hy het vir my geleer hoe om respek te hê vir ander mense en hoe om respek te hê veral vir vrouens, omdat ek my ma op 'n baie jong ouderdom verloor het, was ek baie afhanklik van my pa gewees om vir my te leer hoe om verhoudings met vrouens te hê, veral en ander mense en hoe om hulle te respekteer. Ek het een keer 'n vertoning gespeel vir net 8 mense en dit was in die middel van die winter. Een van die mense wat opgedaag het was Teens Jordaan. En van daardie dag af het hy homself amper ontferm oor my en hy was 'n mentor vir my. Hy het my so baie geleer oor die musiekbedryf en hoe om te groei as 'n kunstenaar en hoe om jou handelsmerk te beskerm en hoe om jou besigheid te beskerm. En veral uit 'n finansiële oogpunt uit, vir my baie wenke gegee oor hoe om jou geld te bestuur, wat om met jou geld te doen en hoe om te oorleef in die ongelooflike moeilike besigheid van musiek. 'N mentor na wie ek nog altyd opgekyk het is die liedjie-skrywer Johan Foster. Hy het my van jongs af begin mentor oor hoe om liedjies te skryf en hoe om suksesvolle liedjies te skryf. En ek dink die belangrikste les wat ek by hom geleer het is dat maak nie saak hoe goed jou bemarking of jou foto's of wat ook al is nie, as jou produk nie goed is nie, as jou liedjies nie goed is nie, as jou album nie goed klink nie, gaan niemand dit wil koop nie. In my eie hoedanigheid is ek verlede jaar gevra om 'n professionele mentor te wees vir Ivan Roo en vir Deidre Barnard van Die Kontrak. Hulle het onderskeidelik tweede en derde geëindig. En dit was my ongelooflike ervaring om die informatie wat ek oor 10 jaar geleer het in die musiekbedryf met hulle te kon deel en te kon sien hoe groei hulle as kunstenaars. Dis regtig 'n ongelooflike bevredigende gevoel gewees, bevredigende gevoel. En ek dink ek is 'n outomatiese mentor vir my seentjie. Hy is nou 2 jaar oud. En dit is vir my so ongelooflik om te sien hoe hy net onvoorwaardelik lief is vir jou en hoe hy jou 100% vertrou. So dis altyd belangrik om die heeltyd 'n betroubare persoon te wees en iemand na wie hy kan opkyk. En ruk hy my partykeer op die regte pad op? Ja, definitief, want ek het 'n verantwoordelikheid teenoor hom. En so dis ongelooflik om vir hom 'n mentor te kan wees, het sy dit nou outomaties. As ek vir enigiemand advies kon gee as mentor, veral in die kreatiewe bedryf, sou ek sê, maak nie saak wat jy doen nie, wees jouself. En ek weet, dis ook 'n klise, maar daar is niemand soos jy nie. Niemand op hierdie planeet is dieselfde as jy nie, veral nie kreatief nie. Jy is geskep met 'n sekere doel, jy is geskep met 'n sekere stel talente, en net jy kan daai doel vervul en net jy kan daai persoon wees. So gaan en glo in jouself en wees jouself. Want niemand kan dit beter doen as jy nie.